Maar vanmorgen praat ons oor een baie belangrike aspek. En weer eens, ek glo God het een spesifieke afspraak vanmorgen met jou. En ons praat oor in die wysheid gesprek wat ons het oor roeping maak saak. Roeping maak saak. En ons begin somme en ons lees vanmorgen 1 Konings 19 vers 14 en 21, en ons gaan daar net vers 17 en 18 uitlaat, om die story te kort te vat. In die story gaan het nou oor Lea wat nou hier praat, en hy sê, en hy antwoord, ek het baie geëiwe, hy praat nou met God, vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het die verbond verlaat, die altare afgebreek, en die profete met die swaard gedood, sodat ek alleen oorgebly het en hulle soek my lewe om dit weg te neem. Maar die Here sê vir hom, gaan terug op jou pad na die woestyn van Damaskus en gaan heen en salf Hazael as koning oor Aram en Jehu, die seun van Nimsi, moet jy salf as koning oor Israel en Elisa, die seun van Safat uit Abel-Mehola. Dis lekker tongknoop binne. Moet jy self as profeet in jou plek. Hy het toe daarvandaan weggegaan en Elisa die seun van Safat aangetref terwyl hy aan ploe was met 12 paar osse voor hom. En hy self by die 12de paar was. En Elia het by hom verbygegaan en sy mantel op hom gewerp. Daarop het hy die osse verlaat en agter Elia aangeloop en gesê, laat ek toch my vader en my moeder soen. Daarna sal ek jy volg. En hy antwoord hom, gaan terug, want wat ek aan jou gedoen, wat het ek aan jou gedoen? Hy draai toe achter hom om en neem die paar osse en slag dit. En met die osse se trekgoed het hy hulle vleis gekook en aan die mense gegee en hulle het geëet. Daarna het hy hom klaargemaak en Elia gevolg en hom gedien. Tot sover. Nou ons tekstgedeelte vanmorgen uit Spreuke, want ons is bezig met die boek van Spreuke oor die wyshede, is Spreuke 29 vers 19, en ek lees vir jou Amplified uit David, daar so vir jou. Where there is no vision, the people perish. Where there is no vision, the people perish. Een man kom een dag by die poort aan, by die hemel. En net so voordat hy so in die poort wil ingaan, keer Petrus om voor en hy sê vir hom, voordat ek jou vanmorgen of vandag hier kan inlaat by die hemel, wat het jy noemenswaardig gedoen, wat jy vir my kan vertel, dat jy hier kan ingaan? Het jy iets goeds gedoen? Die man sê, ja. Hy sê, vertel my. Hy sê, weet jy wat, ek het by 'n plek gekom, toe ek op pad die winkel toe was, en die Hell Angels was daar, julle weet wie is die Hell Angels, hy met die motorfietse. En hulle het een jong meisie getreite, en ek besluit toe, maar ek kan dit nie toelaat, het sy die jong meisie so treite, en ek kyk toe, Peter sê, ja, vertel, hy sê, en ek kyk toe, en ek identificeer hulle leie en ek gaan soen toe. En toe ek by hom kom, toe stamp ek sy motorfiets om en ek ruk sy neus in ring uit. En ek sê vir hom, jy maak nie so nie. En Peter sê, en toe? Hy sê, nie, toe is ek hier. Daar is een verskil vanmorgen om geloof met wysheid te hê en wysheid met geloof te hê. Maar net soos in die story, die grapie wat ek nou vir jou vertel, is daar ook 'n verskil om iets te doen uit goeie werke, maar iets te doen uit roeping. Want jy sien, almal van ons is geroep van God af.
ek en jy moet op 'n plek kom waar ons werklik waar met hierdie soort van roeping in ons lewe begin in 'n passie te leef. En die Latynse woord vir roeping is hoene mooi, is vocatio. Nou, mooi, luister mooi waar vandaan ek kom. Vocatio is die woord wat gebruik word vir vacation in die Engels, vir vakansie. Maar, vocatio beteken letterlik 'n stem wat roep. En God kom, en hy kom vanmôre in my en jou lewe, en hy roep ons vanmôre. Maar die ding is, hoor ons die stem van God se roeping in ons lewens elke dag. Hoor ons, is ons op pad met die roeping waarmee God ons mee geroep het? Of is ons nog vanmôre in 'n woestyn era in ons lewe waar ons nie weet waartoe ons op pad is nie, ons weet nie wat ek kan doen nie, en daarom is ons baie keer op 'n plek in ons lewens dat goed uit mekaar uitval. En ons weet nie waar te gryp en waar om te los nie, want ons is so bedrywig om net ons lewe te orden, en ons verloor die roeping van God in ons lewens, ons verloor die fokus van God se roeping in ons lewens, want ons is so besig om net my lewe te bou, so dat net uit mekaar uitval nie. En ek wil vanmôre vir jou vat na die storie toe van Elia en Elisa, om vanmôre net vir jou 'n bietjie af te stof oor wat is roeping in ons lewens. En die eerste plek wat ek vanmôre wil dan vir jou noem, is dan dat God ons roep, is dat God ons roep uit die heidige uit. Elia bevind homself op 'n plek, op 'n baie plek waar soveel van ons onsself bevind. Jy weet, ek dink as jy Elia vandag in die moderne era gesit het, was hy vandag dalk op medikasie vir depressie. Want hy sit daar so en hy sê vir die Here, Here, kyk waar is ek? Kyk net wat aan my aangaan. Here, het jy gesien? Jy weet, ons kan al vir hom sê, hy was paranoïes gewees. Want, Here, het jy gesien, die hele volk is teen my, terwyl het net een vrou was, wat hom 'n bietjie wou skrik gemaak het. Maar Here, almal is teen my, daar is niemand wat hom dien nie. Ja, Elia, 700 mense aanhou dien die Here. Maar Here, niemand dien nie, en nie. Ek is so alleen. Here, kyk, waar sit ek? Here, kyk, wat gebeur met my? Here, hoekom is ek in hierdie situasie? Here, hoekom is die by jy geplaas? Here, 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 hoekom? Is dit nie soos ons ook maar baie keer praat nie? En hier sit Elia. En God sê vir hom, in die omstandighede, Elia, om uit jou huidige kom, begin te leef jou roeping. En wat sê God vir hom? Hy sê vir hom, gaan salf al die moeilike name, die konings wat ek hier nou gaan noem. Hy gesê, gaan salf hulle, ongeag hoe jy jouself na jou kyk en jouself bevind, kom uit en gaan salf hulle, gaan begin te leef jou roeping waarmee ek jou geroep het, en gaan salf Elisa. En God kom vanmôre en hy sê, vanmôre sit jy dalk in, soos Elia in jou omstandighede, vanmôre bedruk die lewe vir jou, vanmôre weet jy nie wat ek kan doen nie, miskien is jy ook op die pilletjie, ek weet nie, miskien is jy ook raad op, ek weet nie, miskien is daar ook vir jou probleme, miskien is jy ook finansieel bankrot, miskien is al hierdie goed, maar God sê vanmôre, ek roep jou uit dit uit, en ek gee vir jou roeping, ongeag jou omstandighede, want as ek jou roep, haal ek jou uit dit uit, ek begin jou op 'n plek te bring waar jy gefokus is, want as ons fokus verloor in die lewe, maak het dat ons baie keer kom, en ons al hoe meer ingetrek word in die omstandighede, ingetrek word in die probleme, ingetrek word wat ander mense van ons sê, ingetrek word wat vir die wêreld van ons dink, en dit is precies waar Elia homself bevind het, en God sê vir hom, kom uit daar uit, want dit is nie die waar ek jou wil hê nie, en God sê vanmôre vir jou, kom uit dit uit, want dit is nie hier waar ek jou wil hê nie, en begin te leef, en begin te sien, die roeping wat ek in jou lewe het, omgaan, jou ooit het om,
Elia was niet meer baie jong daar nie. En nog steeds kom God en hy sê vir hom, ek roep jou. En vanmorgen kom God en hy roep jou op die naam. Wanneer laas het jy Godse stem van roeping in jou leven gehoor? Is jy so bezig met jou probleme? Is jy so bezig om jouself te gryp? Is jy so bezig om ander mense te please? As om te luister na Godse roeping in jou leven. So God kom en hy sê, ek haal jou uit die heidige uit. Want dit is wat roeping beteken. Maar die tweede ding, wat nummer 3 hier is, is God roep jou vir die toekomstige. En Jesus is die story, Lea is hier so in die heel story van miserable, van depressie, noem het maar op. Hy is siek en God sê vir hom, ek haal jou uit. En weet julle wat doen God met hom? En dit is so wonderlik wat God daar doen. Toe hy hom uithaal, toe gee hy vir hom 'n nuwe eetplan, en hy gee vir hom 'n nuwe vooruitsig in sy lewe. So God kom, wanneer jy roep, dan kom hy in totaliteit van jou hele lewe, liggaam, siel en gees. En hy kom genees jou, en hy vat jou. Maar nou kom ons by Elisa. Elisa het 'n lekker lewe gehad. Hy het nie worries nie. Hy het om 12 pare osse te hee, was een teken van rijkdom. En hy is bezig om vir my lekker ietsie by mekaar te maak en ietsie te ploeg en te saai. En hy is met sy eie mission bezig. En hier kom Elia. En Elia sê vir hom, dit is nie die wat God jou wil hê nie. God roep jou uit die omstandige, tot die toekomstige. Weet julle wat, soveel van ons is so gemakkelijk met ons omstandighede waar ons het, goed of sleg. Ons is maar bezig met ons ou dingetjie, ons is maar tevrede met waar ons onszelf bevind, en ons gaan dan maar aan, en ons is in die ritme van die wereld, en die ritme van onszelf, en ons werk, en ons slaap, en ons eet, en ons kuier so 'n bietjie, en ons kinders sê om sakkie, en ons braai, en al die dinge, en ons gaan nou maar net lekker aan. Maar in die ding, val ons ook vast in gewoonte manier van, en ons vergeet die ritme en die stem van God in ons levens. En hier kom Elisa, Elia by Elisa, hy sê, hoi Elisa, dis nie waar God wil jou heen nie. God roep jou en hy sit sy mantel op jou skouers om uit te gaan en die toekomstige in te gaan. God is nie tevrede met waar jy jouself nou bevind nie. En weet julle wat, dit laat my dink aan die story van Jesus, waar Jesus vir die jong man sê, kom ek wil jy het dat jy my moet volg, wat sê hy vir hom? Ach Heere, kan ek my nie toch my ouders begrawe nie, dan sal ek jy volg. En is God, was Jesus onhaakbaar geweest om te sê, laat die dooies begrawe? Nee, iets wat ons mis, is die traditie daan. Die ouders was toen nie al dood nie. Maar kom ons sê, hy het nog 20 jaar gelewe, en God sê, nee, ek roep jou nou vir hierdie tyd, vir hierdie oomblik, en nie 20 jaar te wacht tot jy jou ma en jou pa begrawe nie, ek roep jou nou, want ek, een seun kon nie sy ouwe huis laat nie, dis ek om die tekstvers sê, wat een man sal sy ouwe huis verlaat, en hy sal sy vrou aankleef. Nou die traditie is, wanneer jy trou, dan los jy jou ma en jou pa as seun, en jy gaan bly by jou skoon ma en skoonpa. Dit was die traditie. Maar as jy nie getrou het nie, moes jy by die ouwes bly tot hulle gesterf het. En hy sê vir jy, en dit is die traditie, dit is waar hy in vastgemaak is, dit is waar hy in gloe, dit is waar hy in homself bevind, sy denkrichting, en God sê vir hom, kom uit dit uit, al is jy gewoond aan jou omstandighede, al is jy nou daar, en God sê, dit is nie hier nie, ek roep jou nou, vir hierdie oomblik, vir hierdie situasie, vir hierdie tydperk, want ek het al baie keer by myself gevonden, Here, ek hou nie van die verloorspan nie, toe ek in die skool was, was ek altyd in die verloorspan, ek denk ek was goud gewees,
En ons span het altijd verloor. En ik heb het gehad. En het voel vandag van mij of van ons en in Zuid-Afrika. En die verloor span is. Want alles wat aangepakt wordt, lijkt zo of het net verbokkel. En die Heere sê van mij, want ik heb jou in hierdie oomblik, in hierdie situasie gezet, zodat ik jou geroep het om een wenspan te wees, tis midden van verloor. En God sê vanmorgen vir jou, ek roep jou uit die omstandighede uit. Ek roep jou uit om al hierdie goed uit. In die toekomstige in. Sodat jy in die wenspan kan kom, Elisa. En ek plaas een dubbele mantel van sy gees op jou skouers. Sodat jy kan uitgaan. En iets radikaal vir God kan doen. Roeping kom deur die gemeenskap. Wat toe Elisa geroep is, het julle gesien, het hy net daar al die osse geslag, en opgekook dat die mense eet, toe Elia vir hom gesê het, nee, God roep jou, vir die oomblik van nou, het Elisa net dadelijk in die bediening ingegaan, soos wat ons gedink het nie, maar het een tydperk saam met Elia geloop, en ek wil vanmorgen vir jou sê, miskien het jou baie keer gewonnen, wat maak ek in hierdie gemeente? Ja, waarom sês ek hier so? Ek kan soveel gemeentes hê wat nade aan my is, soveel gemeentes hê waar ek conditionings is. Ja, wat maak ek in een skoolsaal, by algeens lig en lewe, wat een klein gemeentekie is? Ek wil vanmorgen vir jou sê, God het jou op een spesifieke plek, op een spesifieke tyd geplaas, want jy het mense nodig met dieselfde roeping, en met dieselfde visie richting, wat God jou in geplaas het, zodat jij gevorm kan worden. Jij als mens gevorm kan worden. Die mensen om samen met hulle in die gemeenschap te stap, om samen met jou te draaien en jou te vat aan die hand en te geleid, zodat jij die mens kan worden wat God jou in geroep het. So as jy gewonnen het, jy, hoekom is ek hier? Hoekom is ek nie al lang al weg nie? Jy, hoekom is het dat ek nou in hierdie gemeenskap, met hierdie mense, met al hierdie foute is? Jy, want ek sien die foute raak. Jy, ek sien wat kort kom daar. Maar God het jou geroep, sodat jy die mense geshape kan word. En dit is waar belangrijk is van roeping met gemeenskap. God roep jou nie en sit jou op een eiland. En dat jy in een klooster bly omdat jy geroep is nie. Maar God sit jou tussen mense, vir mense, tot mense. Sodat mense met mense kan communikeer en kan opbou en kan ondersteun. En daarom sit God jou betekje in die gemeenskap, al is het een klein gemeentekie. Ek glo dat God het ons nog nie so groot gemaakt het, want God is bezig om een weermag op te rug vir sy koninkryk. En as jy vanmorgen die roeping kan verstaan wat God vir ons gegee het in die gemeente en kan opstaan vir sy naam, dan sal jy sien dat daar dinge in jou leven gebeur en verander soos wat God het wil hê. En dat jy nie meer sal stagneer in die omstandighede soos Elia en dalk in depressie val nie, maar dat jy sal opstaan en sal gaan saam met God. Sodat jy kan word die mens met die potensiaal wat God geskaap het. En as jy dit kan leef, want onthou ons tekstvers in spreke sê, is dat as een volk, en jy kan jou naam maar inskryf, as leeuw nie visie het nie, gaan hy ten gronde. As ek nie vooruitsig in my leven het nie, gaan ek ten gronde. En dit is hoekom soveel mense vandag verpletter is en stikkend is, en nie weet wat ek kan doen nie, want daar het geen visie in hulle leven nie. Maar vanmorgen roep God vir jou. En hy sê vir jou, kom uit, want ek het 'n taak en 'n roeping
specifiek vir jou. Wat gaan jy maak? Vanmorgen roep God jou. En jy het al gewonnen, ja, wat maak ek hier so? Elke Sondag na die plek te kom. Maar God sê vanmorgen vir jou, hy het een specifieke taak vir jou leven. En as jy vanmorgen kan uitkom uit dit wat jou vasthou, soos Abraham het God gesê, kom uit jou land uit, kom uit jou mense, kom uit jou familie uit wat jou partijtje vasthou, en ga na die beloofde land wat ek vir jou gegee het. En as jy vanmorgen kan opstaan en het doen, kan ek jou die waarborg gee dat God jou sal lei en jou leven sal rig. En ek wil jou vanmorgen uitnooi en sê, miskien weet jy nog nie, mens weet nie altyd wat ek kan doen nie, maar as jy vanmorgen sê, Heer, ek sit my hand in u hand, dat u my kan lei. Ek wil hoor wat u vir my sê, waarna toe u my roep. Vader, vanoggend staan die mense voor u, sê Heere, u roep ons uit ons omstandighede in die toekomstige in. U roep ons, sodat ons op pad kan stap, waarna toe u ons lei, dat ons mense van visie sal wees. Heere, wil ek kom vanoggend en ek wil bid, Heere, dat die Heilige Gees, so mooi wat Jesus sê, vir ons sal leer en sal lei in al die waarheid in, dat die Heilige Gees vanmorgen ons elkeen het die pad sal laat stap. Elkeen die roeping van God in ons leven sal hoor en dat ons sal opstaan. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.